So almal weet net normale taal. Ja, PG-13. Oh, so you say I must speak British? Ek seker vergeet hoe van 'n rooi kat is. Lank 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 gespeel. Ja, ek was te veel met my Russians te besig. Vergeet hoe lekker dit is om die rooi kat rond te jaag. Dit is 'n lekker kar. Ja. Ek dink Kubo is 'n lekker kar, want hy is mos automatic. Ek kan nou een van die mense soos sê, but actually it's a tank destroyer. Okay, 105 is a tank destroyer, man. Maar as jy sê, nie 60 ook a tank destroyer nie. Yeah. Sorry, reconnaissance car. Ach nee, man. Is... Iemand word die Roykat nie geclassify as a tank destroyer nie. Nee. Die 76 die, ja. My whole life. Ja. Ja. Aggressive reconnaissance. Aggressive. Oh. A reconnaissance car with a very pointy stick. Dis maar alles hard op val. Ja, dis kom ek maar. Niemand het verseer gegaan. Soos in nie hulle span nie en ook nie ons nie. My magtig. Surprise. Ja, 90% van die span is by haar. Dus kom ek my hier so onder wegkryp waar ek nou is. Coordination is optional. Mooi ratel. Ja, ek het ook laat twee van, ook twee flankers gekry so al, whack ek hulle. Maar dat is die voordat jy om thermals te, jy kan hulle sien voordat hulle jou sien. Wacht. Ah, laat die tijd. Man, bome. Dis so, baie kwaai KPZ bo. Kan hier so afkom, yes. Oh, holes. Het hy letterlik uitgebrand. Ach, foei, toch, arme ding. Oh, the donkey. Okay, nou moet ek repair. Ek het possibly een enemy tank on my left. Die wat jy het moest die Roykat 105 nie. Ek het ja. Jy weet, een lekker trick om het om te doen is as jy nou in een engagement is en iemand of jy mis jou eerste shot op, dan gooi jy ESS in jy reverse in het in. Correct. Want jy echt aan hom kan sien met jou thermals, maar as hy nie thermals het, jy gaan hy jou nie sien. O ja. This is taking too long. Die 62 is getref. Is friendly. Wat is daai Italiaanse anti-air? Automatic. As hy daar sien gespawn. So, bietjie. What? Daar ding is 'n baie hoë BR. Kom din. Oh, wacht. Kom maar af, wat is jullie wel? Ja, is dan een hele span daarvoor. Coordination is optional. Maar hier kom een vliegtuig. Waarom sommer? In een enemy contact far right of the map. Ek sien hom.
Hy is uit. Rat kan daar. Ah, nee, ek dink het my geskiet van die spawn af. Ek het my oor afval. Yep. Daar is 2. 1 is uit. Hy is 1. Ek het ek een anti-air bring, just in case. Is ek laaf om AGMs in the guide? Enemy chopper op. Enemy jet op. Ja, enemy jet is bezig om noordwaarts te vlieg. Hy klim vir my, hy klim vir my. Hy is op dive my. Dive na my, dive na my. Dit is FJ4B. Kan jy tot by my kom? Ek probeer, maar ek is a baksteen uit, maar ek is moe toe. Ja, ek was a baksteen. Ek kan nie draai nie. My twaai vanaf op my gang. He's missing part of his left wing. Was he chopper? Nee, chopper het de sleet hy rock off. Okay. Ek beweeg na C. Ek kom saam. Chopper is weer terug, net oor C. Okay. 113. Hup, is hy af? Nee, hy is nog op. Dit is die friendly chopper dat uit is. Echt. Nog hier die John nie, maar waarom? Ja, ek sien hom op die film, sê hy moet laag sit. Hup, daar is die man. Laag of hoog? Waar is hy? Laag. Hy wat die kant. Nee, die kant help my nie. Jy moet vir my sê links of rechts. Ek het Oh ja, vir jou is het achter. Hy is 78, 79, 80 se kant. Baie laag. Ball het in die walle. Meneer, is lip het in die klip uit. Ek sien hom 112 het nou weer opgekom. Sien jy hom die wat? Ek dink hy is letterlijk achter hierdie boom. Plane bearing 355. Ja, want hy is achter by berg. Opgehaal hom. Oh, Klaas Free P, van waar? En het Israeli vlagje op. Direk achter. Ja. Chopper had ik het weg, lijkt het mij. Ik wil dat niet meer nie. Het is niet toegestaan, nie. Ik moet nu rijden Klaas Free uit al. Het is een baie duidelijke ring daar. Ik ga zelf hier doen. In die bit, oh, is hij alweer. Daar gaat hij. Het zijn er al meer als één is. Hilo bearing 355, low. Hallo, oeh, alle is er een tijd. Sip! Spawn camp, hè? Ja. Wasel. Shit, ik weet niet hoe ik het aandacht heb. Wees van ons spawn? Wees, definitief wees. Wat is de kant? A, C of B? Nee, A, wat wees is. Sy spawn camp moet hy daar wees. Ja, ek dink hy is daar nie. Griff Spectate. Gebruik A as 'n reference. Griff Spectate my asbief en lys en sê vir my waar. Kan ek vir jou ping, is hy daar? Ek is in 'n rooi kit. Wee, is jy in? Ek tog is uit, ek tog is heeltemal uit. Is hy waar ek geping het? By A. Waar is Leo? Ek sien hom links, hy rui, ja. Wat? Yes. Rui om Fons Mission uit. Wat is hier, hoe my daar? Dis wat ek ook nie lekker kry nie, so kom nie kon uit met. Is dit hulle plane of ons in? Wat is hulle in? Wat? Asho sy. Rata, jy moet dalk net op bystand wees om my te help, hoor. Ek is bezig om my klas vir die uit te sort. Ok, alright, moving. Goed, ok, daar asho sy. Ok. Merk hem vir my. Nee, daar. Ek gelaas hem sy uitkom, hy is nou dood. Hy is nou dood. Dit is een field tank op hom. Daar is een very nice spot. Yes, okay, skiet hem eindig ook. Wat is die range? Hy is uit. Hy is uit.
met hom. Okay, so that's impressive. So kom ons gaan doen wat hy met ons gedoen het. Spawn camp. Give him a taste of their own medicine. Het jy gesien hoe lank hy uitgehou? Daai ding. Ja. I do fight by my seal of my survive. Net die uit. Drie oor. Aircraft inbound. Waarom? Ek sien hom nie. Ek kom van hulle spawn se kant af. Oh, got him. Nou ry daar juist. Wel dan met piekie te laat afgeskiet. Maar ou wel. Skies me. Nee, maar nie waar nie. Nee. Ah, kom ons kyk gaan hy score en dan kan ek hierdie ene afsluit. Players stats. Oh well, ons is reg oor kan oral.